Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Kyk na die woord van die Here ooreenkomstig Efesiërs 6 en daar word gepraat van die vrug van die Gees. Vrug van die Gees, gawes van die Gees, twee verskillende dinge, maar die vrug van die Gees moet in elkeen van ons se lewens teenwoordig wees. Liefde, blydskap, lankmoedigheid, sagmoedigheid, nederigheid en so meer. Nou sit ek partykeer en dink, ek is nie altyd lankmoedig nie. Ek is nie altyd sagmoedig nie. Dit gebeur partykeer dat ek so effe opvleend raak, maar wanneer die taxi voor my ingery het en dan voel ek eers dis nou nie reg nie en dan spring die ou mens uit. En dit gebeur so maklik omdat ons mens is. Dit gebeur. Paulus het ook gesondig en dan sê hy ek sterwe daagliks. Daagliks het hy die ou lewe afgelê, maar dan sê hy was my met die bloed, was my met die kosbare bloed. En Jesus laat die vrug van die Gees teenwoordig wees in my lewe. Dan gooi ek alles oorboord en dan val hierdie vrug soos vrugteslaai op die grond. Dit mag nie gebeur nie. Ons as kinders van God moet die vrug van die Gees teenwoordig hê in ons lewens. Ek wil u bemoedig vandag, laat die vrug van die Gees te alle tye in jou lewe teenwoordig wees en dan gaan ons die wêreld wen daar buite vir Jesus. Vrug van die Gees, so belangrik. Herlewingsgroete.